Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Wat ons ook al op fokus, word ons op die ou einde van die dag. Die dinge waarin ons meeste van ons energie en aandag insit, is gewoonlik die dinge wat die vinnigste ontwikkel in ons lewens. So as ons net op die negatiewe dinge in ons lewens gefokus is, word ons naderhand negatiewe mense. Alles, insluitend ons gesprekke, word dan negatief. En so verloor ons gou ons vreugde en leef ellendige lewens. Wat ek op moet fokus, is God se genade en al die goeie dinge in my lewe. Fokus op wat jy wel het, nie op wat jy nie het nie. Daar is 'n gesegde wat sê, "Keep your eyes on the donut, not on the hole." Fokus jy net op jou probleme of op die oplossings ook? Want watter manier jy ook al na die donut kyk, het niks aan die donut verander nie. Maar dit het wel jou fokus verander. Te veel keer fokus ons net op wat ons nie het nie en op wat nie reg is in ons lewens nie. Wat is jy op gefokus vandag? Dis 'n baie belangrike vraag om jouself af te vra, want dit wat jy op fokus is 'n keuse. 'n Mens kan ook sien waarop jy gefokus is deur op te let deur wat jy sê. Spreuke 18 vers 21 sê: "Dood en lewe is in die mag van die tong, en elkeen wat dit graag gebruik, sal die vrug daarvan eet." Jy kan dus jou lewe in stukke skeur deur negatief te praat en die heeltyd net op die slegte te fokus. Net so kan jy ook 'n atmosfeer skep wat God aantrek of wat God uit jou situasie uitstoot. Ons kan nie 'n positiewe lewe hê terwyl ons net op die negatiewe gefokus is nie. Ons fokus is wat bepaal waar ons op eindig. Here, vergewe my dat ek soms net gefokus is op alles wat negatief is in my lewe. Ek vra dat U my sal help om te fokus op dit wat positief en opbouend in my lewe is, sodat my denkwyse 'n denkwyse sal wees wat U behaag. In Jesus naam bid ek dit.